Hi, welkom by die Vita Dei Woordskool. Dis woensdag en ons is besig met die boek Jesaja as 'n manier om deur die boek te lees en 'n vers vir vers gedagtewisseling te hê. Ek noem dit 'n oordenking. So hierdie is ons vyfde oordenking op die boek Jesaja en ek wil jou aanmoedig. Ek weet nou nie wat jou leesprogram is nie, maar probeer dit incorporeer in jou leesprogram. Die programmetjie is nie baie lank nie, dis sê nou maar 15 minute wat ons deur die teks lees, en relevantie, wel, ons kyk na die betekenis van die teks, en dan kyk ons na die relevantie daarvan op ons eie lewens, want, het ons gesê, in die eerste eeuw na Christus, in die eerste kerkse bestaan, was daar nie geskrifte, hulle het nie 'n Bybel gehad, soos wat ons dit vandag het, in so'n prachtige gedrukte vorm nie, 66 boeke gedeel in die Oude en die Nuwe Testament nie. Die briewe van Paulus het meestal nie bestaan nie, en waar dit wel was, was die sirkulasie, maar baie klein aanvanklik, die evangeliese inkom, dit was glad nie soos ons het ken nie. Maar die gelowiges het lering, is onderlê uit die skrif, lering uit die skrif gekry, en die skrif wat gebruik was, deur die apostels, was die geskrifte van die Ou Testament, boeke soos Jesaja en die Pentateug en kleinere profete, psalms, en ons kry geweldig baie aanhalings uit die skrywers van Petrus en Paulus en Johannes en die skrywer van Hebreërs en Jakobus, aanhalings wat direk uit die Ou Testament uitkom en as grondslag gebruik word vir hulle Nuwe Testamentiese lering in die lig en openbaring van die bediening en die persoon van Jesus Christus en hoe gelowiges behoort te lewe as disippels van Jesus, wat van hulle verlang word deur God, en dan is die openbaringe van God in die Ou Testament gebruik, maar dit is dan ook op so'n manier aangewend in die lig van die nuwe openbaring van wie Jesus is, en dat God homself ten volle openbaar deur die persoon, karakter en bediening van Jesus, soos die skrywer van Hebreërs dan in Hebreërs 1 ook sê, nadat God op baie maniere in die oudheid het ons gespreek het, deur die profete, Hebreërs 1 vers 1, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. So, hoe ons lees wat ons hier sien, en in hierdie geval geskrywe nagenoeg 7 eeuwe voor die geboorte van Jesus Christus. Ons hoor wat is die boodskap van God aan hierdie mense, deur hierdie baie spesifieke profeet, genaamd Jesaja, en ons kyk daarna deur die openbaring van Jesus en stel vast wat die relevantie is vir ons vandag. Wat is die boodskap van ons deur hierdie selfde boek vandag? So ons is nou in Jesaja hoofstuk 2 en vinnig die agtergrond in omtrent so 10 sekondes is God het sy aanklag teenoor Israel bekend gemaak. Die aanklag was, hulle is baie, baie godsdienstig en is vol ceremonies en rituele en tradities en sovoorts, maar hulle het agtertoe afgewyk, hulle het van God weggedraai, hulle harte is nie by God nie. So hulle offer nog steeds en gaan nog deur die hele ritmeroul en al die ou goedjies en die klere en die prosessies en alles, maar God sê, ek luister nie na julle gebede nie, ek kyk nie na julle uitgebreide hande nie, julle offers is vir my 'n gruwel, julle reukwerk is vir my afstootlik, en so aan. Geweldige harde woorde van God om te hoor. En ek wil net sommer as 'n voetnota hier byvoeg, en baie mense kyk nou byvoorbeeld na uitsprake van God, soos in Jesaja, en dan luister na prediking, wat ons deesdae kry, en sê, maar die God van die Ou Testament, God van die Nuwe Testament, is nie dieselfde nie. Want die God van die Nuwe Testament is so liefdevol en saggies en tegemoetkomend. Ek wil net sê, kategories verklaar, dis allermins nie waar nie. Kan nie meer dit beklemtoon. Dis allermins nie waar nie. God is dieselfde deur al die eeue heen. En daarom het die apostels ook boodskappe soos hierdie gebruik om Nuwe Testamentiese gelowiges op te lei, te vermaan, te leer in die wee van God. Want God se openbaring bly dieselfde. Dit is net totaal en al tot vervulling gekom in Christus. So ons kan grepe van God leer ken in die Ou Testament, maar ons leer om ten volle ken in die Seun, Jesus Christus. So,
Die brief gaan aan, dis 'n versamelende werke, 66 hoofstukke van Jesaja se bediening oor nagenoeg tussen 45 en 65 jaar. En in hoofstuk 2 van Jesaja, kom ek begin by vers 1 en dan gaan ek nou net aan. Die woord wat Jesaja, die seun van Amos, gesien het met betrekking tot Juda en Jerusalem. En aan die einde van die dag sal die berg van die Here, van die huis van die Here vasstaan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en al die nasies sal daarin stroom. En dan vers 5 het gesê, kom huis van Jakob en laat ons wandel in die lig van die Here. Hulle wandel nie in die lig van die Here nie. Met al hulle rituele en al hulle godsdienst wandel hulle nie in die lig van die Here nie. Ons sien in Matteus 11 bijvoorbeeld, dat dit het selfs in Matteus 11 700 800 jaar later nog steeds nie verander in Israel nie. Goed, en dan sê vers 6, want u het u volk verwerp, die huis van Jakob, omdat hulle vol is van die, wat die ooste aanbied, en van goelaars soos die Filistyne, en met die kinders van die vreemdes drijf hulle handel. Bedoelende, dat Israel het sy karakter as dienen, of dienaars van die allerhoogste God, het hulle verruil vir diens aan ander afgode en ander godsdienste. Dit wat nie God is nie. Hulle het achter ander goed aangeloop. Dan sê 7, en hulle land is vol silver en goud en daar is geen eind aan hulle skatte nie. En hulle land is vol perde en daar is geen eind aan hulle strijdwaans nie. Ook is hulle land vol afgode. Voor die werk van hulle hande buig hulle hulle neer voor wat hulle vingers gemaak het. Israel, die toestand is nie net waar van Israel, dat op hierdie stadium hulle dink, soos die geval was in Openbaring, waar Jesus vir die gemeente sê, julle dink julle is ryk. Julle sê, ons is ryk en het verryk geword, maar julle weet nie dat het julle is wat beklaanswaardig, arm, blind en naak is nie. Dit is nie net waar van Israel nie, maar is ook waar van dit wat om hulle gebeur en hulle kyk na die rykdomme en die imposante karakter van die nasies om hulle en die militêre vleur en al die dinge en hulle vat hulle oë van God af. En as 'n ou laai, jy sal onthou dat Jesus het 'n gelykenis vertel van die saaier en toe het hy gesê, die saaier en die saad val in die grond en het ontkiem, maar dan kom daar dorings en dissels en dan is daar rotse en Jesus verklaar onder andere dat het die sorge van die wereld is, maar ook die rykdomme van die wereld, die flash van die wereld, beïndruk hulle so, dat hulle haal hulle oë van God af, en gaan achter die begeerlikhede van die oë, die begeerlikhede van die vlees, en die grootsheid van die lewe, om Johannes aan te haal daar. So, sê vers 9, moet dan die mens neerbuig en die man verneder word en u moet hulle dit nie vergewe nie. Hierdie is 'n belangrike ding. Ek het toevallig net vanoggend 'n gesprek gehad wat raak aan hierdie saak, wat Jesaja hier neerpen. En jy sien dit in die wereld ook, die mens is so besig om homself te verhef. Hy raak so verlief op dit wat hy het en dit wat hy weet en verhef hom, blaas hom op tot 'n godheid. En dan sê die skrywer van Jesaja, die enigste weg vir hierdie mens is om verneder te word. En die enigste weg vir hierdie mens is om geskit te word tot in sy kern en afgebring te word, sodat hy die waarheid kan raak sien. Iemand vra vir my vanoggend, maar is dit nodig dat 'n mens eers plat geslaan moet word voordat jy die krag van God kan beleef? Die antwoord is nee. Dit is nie nodig nie, is nie 'n moet nie, maar dit is dikwels hoe dit werk. Dit is dikwels so dat die mens nie tot inkeer sal kom nie en nie sy knie voor God sal buig alvorens hy alles verloor nie. Is dit hartseer? Ja, dit is hartseer. Is dit waar van jou? Ek weet nie. Is dit? Is dit waar van my? In die Engels het 'n sê woord, more often than not, is dit ook waar van my. As ek terugkyk na my lewe, dan sien ek, hoeveel kere moes ek eers kom tot by 'n punt van krisis, voor ek dit sal oorweeg om oor te gee. Hoekom?
Dit is die aard van die vlees van een mens, die bedrog van jou eie hart. Vers 10, gaan in die rots en steek jou weg in die grond vanweer die skrik van die Here en om die heerlijkheid van sy majesteit ontwil. Die raad wat Jesaja vir die Israëlieten hier gee is, gaan kruip weg. Gaan kruip weg. Want julle het die toren van God op die hals gehaal. Gaan verneder jezelf. Gaan in jou binnenkamer in. Gaan verootmoedig jezelf. Gaan kruip weg. Hou op dink dat jy is onantastbaar. Jy is nie. Besef dat jy nie is nie. En hardloop. Kom by die plek uit waar jy kan buig voor God. Die hoë oë van die mense sal verneder word. Is 'n waar woord gewees aan Israël. En alhoewel Jesaja vir 60 jaar lang hierdie woorde bedien, het hulle nie geluister nie, en hulle is verneder. Hulle is liderlik verneder. Dis nie net waar van hulle nie, dis ook waar van ons dag en tyd. Dis Godse woord in Amerika, en in Japan, en China, en Korea, en Suid-Afrika, en Namibië, en Botswana, en Mali, en weet, noem maar op, die lande wat jy kan aan dink, Australië, en Engeland, en Frankrijk, en Spanje, en Duitsland, en dit is allemaal waar van hulle. Dit is waar. Hierdie woord van God het nog nie van hulle nie. Die hoë oë van die mense sal verneder word, en die hoogheid van die manne neergebuig word, en die Here alleen sal in die dag verhewe wees. Dit is vir my so 'n kosbare ding van disippels van Jesus, en disippels van Jesus se kosbare houding en karaktereigenskap is juist dat hulle weet, daar is net een wat waardig is. U is waardig, o Here. Dis die lied wat hulle sing. Net een wat waardig is. Wat 'n plek om te wees. Jy gaan daar kom, op twee maniere. Of deur aanbidding, of deur vernedering. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Of in aanbidding of in vernedering. Want 'n dag is daar vir die Here van die leerskare vers 12 oor al wat trots en hoog is en oor al wat verhewe is sodat dit verneder kan word. Hoogmoed kom voor die val. God sal van individue tot nasies hulle verneder, elkeen wat hom verhef, voor God. En oor al die hoë en verhewe seders van die Libanon, en oor al die eikebome van Basan, en oor al die hoë berge, en oor al die verhewe heuwels, en oor al die hoë torings, en al die versterkte mure, en oor al die skepe van Tarsis, en oor al die kosbare pronkstukke, as jy nou dink, ek was nou nog self nie 'n toerist in Europa nie, maar as jy nou kyk na die toeriste attracties in Europa, die paleise, die standbeelde, die gebouwe, die architectuur, die kerke, die pronkstukke. Jy kyk dit in die grandeur van die mens word so uitgestal. Kyk hoe wonderlik is, kyk hoe groot is ons, kyk hoe intimiderend is ons. En God sê, ek sal dit alles platvee. Vir die Jode in Jerusalem was dit die tempel. Die geweldige tempelkompleks en die ewige uitbreidings aan die majesteit van die tempel. Want dit is waar God is, die God wat die Israëlite oorwinning oor hulle vijande gee, die grandeur, die pronkstukke. En Jesus sê, jy sal nie twee klippe op mekaar oorbly nie. Sal het verneder, sal het afbreek. Vir twee redes dink ek nou sommer aan die tempelsituasie, die een is omdat Jesus die ware tempel is. Hy is die vervulling daarvan, die liggaam van Jesus. Jesus. Die ander rede is oor die oordeel van God. Beide is waar. Dan sal die hoogheid van die mense neerbuig en die trotsheid van die manne verneder word en die Here alleen sal in die dag verhewe wees.
En die afgode sal geheel en al verdwijn, en hulle sal gaan in die spelonke van die rotse en in die gaten van die grond, vanwe die skrik van die Here en om die heerlijkheid van sy majesteit ontwil, as hy hom gereed maak om die aarde te verskrik. Is nou nog waar, die hele boek van Openbaring is daarvan vol. In die dag sal die mens sy silver afgode en sy gouden afgode, wat hy vir hom gemaakt het om voor neer te buig, weggooi vir die molle en die vleermuise, om te gaan in die skere van die rotsen en die kloven van die kranse, vanweer die skrik van die Here en om die heerlijkheid van sy majesteit omwil, as hy hom gereed maak om die aarde te verskrik. Laat staan toch die mens wie sy asem in sy neus is, want hoe min is hy waard. En jy is so 'n sterk boodskap om te sê, jy wat jou so verhef en dink jy so fantastisch. Dis juist jou ondergang. Jou verlossing kom, as jy achterkom, hoe min is jy waard. En dat die een wat waard is, is hy wat op die troon sit.